Baie welkom, ons is hier in Witbank, die 2 April 2023. Ons gaan vanochtend weer aan met die, kom ons noem het maar een reeksie. Het is maar een paar afleverings dat ons gaan doen rondom ons toestand waarbij ons aangekomen het, hoe het ons hierbij aangekomen, wat het met ons hier gebeur, hoekom is ons uitgeleverd, hoekom kry ons nie koers binnen in die plek nie. En dit het beteken dat ons naar die skrift toe moet gaan kyk uit een ander hoek uit. En dit beteken dat ons moet kies om een groot uittocht te beginnen. Die uittocht gaan nie uit die land uit weg nie. Het gaan nie een fysische uittocht wees, soos ons voorvaders destijds uit Egypte uittocht gehad het nie, maar gaan uittocht uit die verstand, uit die gemoed. Want ons regtig besoedel met het klomp goed wat vader nooit ooit vir ons gesê het, wat ons bij ons mag hê nie. Maar kom ons kyk nou vanmorgen so 'n bietjie objektief na hierdie groot uittocht deel 2 vanoggend. En die heel eerste waaroor ons gaan praat is verkeerde assosiasies. Verkeerde assosiasies. Nou wil ek net gou weer verduidelik hoekom ons gedurig terugkom na hierdie spesifieke punt toe. Wanneer ons Lukas 4 bestudeer, vooral in sy eerste gedeeltes, en wat daarop volg, dan kom ons achter dat hier is 'n gebeurtenis wat ons miskyk. Ons verstaan nie die diepte daarvan nie, ons verstaan nie wat was die impak daarna en daarop nie, en so meer, en so meer. Verskoning. Nou, wanneer jy daar gaan lees in Lukas 4, dan sien jy dat Hallel, die gevalle engel, die Gerub, en hy vat ons losser aan die hand, of aan die arm, of waar ook al, en hy vat hom op een baie hoë berg, en in een oomlikse tyd wys hom al die koninkryke van die wêreld, en dan maak hy 'n stelling, hy sê, dit is alles aan my gegee. Nou, want net dat die gedagtes net bietjie daar vashou, dit beteken, hy sê iets, hy proklameer dat die koninkryke van die aarde is syne. En hy is baie voorbarig, hy gaan voort en hy sê, as hy maak een voorstel, hy sê, hy is baie vrygewig, nee, maar as u my aanbid, gee ek al hierdie koninkryke met hulle mag en hulle heerlikheid aan u. Nou wat is dit wat ons mis? Wat mis ons? Ons losser het op daardie moment nie ontken dat die koninkryke wat op hierdie aarde is, nie aan Hallel, ook genoem die Satan, behoort nie. Hy het dit nie ontken nie. Hy sê een baie belangrike ding. Hy sê, Vader Yahweh, alleen moet jy aanbid. Hoor jy die verskil? Nou, ons is in 'n toestand, omdat ons by ontleding kan bepaal dat al die koninkryke wat tans op die aarde is, nie Vader Yahweh aanbid nie. Is dit 'n grove stelling? Kom, ons kan dit bewys, ure lank, maar dit is wat hier aangaan. So die koninkryke van die aarde behoort nog steeds aan die Satan, maar hier gebeur iets hier binnen. Binnen in hierdie koninkryk is koninkryksburgers wat nie aan hierdie koninkryke mag behoort nie. En ek kan ook mooi saam my gaan lees, maak die skrifte ook by Deuteronomium 7, daar in die 6de versie, dan sien jy 'n baie interessante ding wat hier gebeur. Nou kom ons lees dit met mekaar mooi saam, Deuteronomium 7 en daar uit die 6de versie. Nou goed, in die 6de versie, om dit kort te hou, staan die volgende geskrywe. Hoor mooi, want jy is 'n volk heilig aan Yahweh, jou het hy uitverkies om uit al die volke wat op die aarde is, wat? Sy eiendomsvolk te wees. Nou goed, dit beteken by implikasie
dat hier is baie volke op die planeet. En hier die volke is uit die aard van die zaak deel van die koninkryke van die Satan. Is jy by my? Maar hy sê, ek het julle tussen in hierdie, het ek julle uitverkies om my eiendomsvolk te wees. Nou, hier begin die hele verhaal. So wanneer hier die volk bezig raak binnen in die koninkryke van die Satan, dan betekent die volgende gaan gebeur. Hulle associeer hulle self met een koninkryk wat nie aan Vader behoort nie. Dit reg. Nou kan ons kyk na verskillende associaties. Ons kan gaan kyk na die kerke wat opgekom het, soos paddastoele, kultuurorganisaties, politieke partijen en al hierdie klas van goedjies wat gebeur het. Dit is als associaties wat gebore is om hierdie koninkryke ter wille te wees. Ek weet, ek sê vreselike ding, maar kom ons kyk daarna. Wanneer ons loser sê, Vader Yahweh, alleen moet jy aanbid, dan is dit die toets. Dit is die waterpas, dit is die skietloot. Ons toets dan hierdie omgeving, hierdie goed waarby ons onszelf associeer. Is hierdie ons werkelijk met Vader bezig of nie? Met wat is hulle bezig? En dan beteken het, dat as hulle nie daarmee bezig is nie, dan moet jy saam mee loop, dan begin ons met een groot uittocht, dan loop ons. Ons kan nergens heen gaan, en bly net hier. Maar ons verbreek die associaties. En jy moet self jy huiswerk gaan doen, aan die goed wat jy aan behoort. Aanbid dit Vader in sy koninkryk, ja of nee. En as dit nie so is nie, kry klaar daarmee. Want dit het een bepaalde invloed op jou eet en drink, op jou leen gaan opstaan, op die wijze wat jou kinders groot maak. Ons het by een plek gekom in Deuteronomium 6, sê Vader vir sy ouers wat hy vir hom uitverkies het as eiendomlike, dat jylle moet jylle kinders inskerp. As jylle gaan leen, as jylle opstaan, as jy op reis is. Met ander woord, dis een continuïteit wat nooit aan iemand anders oorgelaat moet word nie. Dis die ouerse werk. En vandag het hierdie koninkryke van hierdie planeet, hierdie kinders so ver weggeskryf van Deuteronomium 6 af, is net nie waar nie, want hoe gaan ons hulle ooit terugkry na die plek toe waar hulle hoort? Laerskooldogtertjies kan nou kies om 'n seentjie te word, en andersom. Nee, ons skit ons koppe, want maak ons vies, maar natuurlijk moet ons vies wees daaroor. Maar probeer vanmorgen vir u sê, dit is die koninkryke van die Satan in aksie. Kom ons lees Deuteronomium 28 in die 64ste vers. Deuteronomium 28 in die 64ste vers. Kom ons kyk nou mooi daarna. Geliefdes, kom ons gee waagtree. Die godsdienst wat ons beoefende tot nou toe, het ons nergens heen gevat nie. Niks verander nie. Niks. Die rompflomp regeer. Dit is iets verkeerd. Goed. Deuteronomium 28 in die 64ste versie. Nou, luister aandagtig wat daar geskrywe staan. En ek wil net ietsie verduidelik. Hier staan, en die Here, dit staan so in die 53 vertaling. Ek wil net vir ietsie verduidelik. Moet nie opgetrek raak nie. Luister mooi. Die Hebreeuwse woord is Elohim. En ek sê dit vandag. Dit is 'n meervoud. Hulle het om vertaal uit Elohim en daar geskryf die Here. Anders sou dit net die Heer gewees het. Is dit reg? Maar Vader leer ons in sy boek, hy sê, ek is 'n enige, naas my is daar niemand nie. Nou, hoekom is hy hierin? Hoekom is dit 'n meervoud? Blaai nou gou terug na Genesis 1. Ek wil net vir u ietsie uitwys, wat vir ons verstommend is, wat ons het al die jare nooit raak sien nie. Maar hoor mooi wat sê Genesis 1. En ek lees vir jy van die derde versie af. Nou gaan hom lees net soos hy in die skrifte vertaal is. Kyk mooi wat staan daar geskrywe. En God het gesê, een, stem jy saam, dis enkelvoud. Na sy, kom ons kyk by die vierde versie.
En toen zien God dat die lucht goed was. Enkel versie, enkeling, enkel. Zelfs niet een meervoud, nie kan je dit zien. Goed, kom ons gaan aan. En in de vijfde versie, en God het scheiding gemaakt. En die het gezien, is net hij wat hier aan die woord is. Nou gaan we zo af, in vers 6. En God het gesê, sien jy dit? Is jy bij mij dat het nog net hij is? Daar is niemand naast hom nie. Is jy bij mij? Goed. God het enkelvoud, het u die uitspansel gemaakt. In vers 8. En God het gesê, sien jy wat hier aan die gang is? Vers 9. En God het gesê, luister mooi, wat sê vers 10? En God, ek probeer vir die uitwijs dat deurentyd is ons skepper, ons maker, ons vader enkelvoud hier betrokken. Daar is niemand hier betrokken nie. Goed, hoor nou mooi. In vers 11, en God het gesê, vers 12, en die aarde het voortgebring, enzovoort, enzovoort, en God het gesien dat het goed was. Met andere woorden, hij sien dat het goed is. Nou kom ons vat om net verder, in die 14e versie, en God het gesê, kan hy achterkom en probeer vir die uitwijs, dat jullie begin praat nog net die hele tijd van een enkel wese. Is dit reg? Dit is opwindend, nou kom ons vat om, nou kom ons spring net so'n bykie na die 26e versie toe. En dit is waar die ontsteltenis begin. En ons het associaties gemaakt met hierdie klas van goed, terwijl het totaal verkeerd is. Nou hoor, een bykie wat standaard skrywe in die 26e versie. Is jy daar by my? Hoor nou, en God het gesê, met ander woorde, enkelvoud. Laat ons meervoud mensen maken. Na ons meervoud beeld en gelijkenis. Het jy gezien, skielik is het een meervoud. Nou ontstaan die vraag, wie is hulle? Is hulle nog skeppers? Hoekom weet ons niet van hulle, as hulle daar is nie? Hoekom is het daar ingeskryf? Hoekom is daar een meervoud ingeskrywe? Hoekom wordt die enkelvoud nou een meervoud? Hoekom is het niet meer vader nie, maar dat wordt die Heere? Wie is die Heere? Waar komt het vandaan? Hoekom is het in die skrifte? Wat het gebeur? Hoekom het hulle die Genesis boek in die jaar 400 geredigeer? Om wat te doen? Wat het hulle met ons aangevang door die jaren wat voorbij is? En natuurlijk, die klippe gaan gons en die lippe gaan klap. Maar hier is die probleem. Ons het een associatie gemaakt met een ding wat teenstrijdig is. Ek kan vir die enkele verse nog in die Bijbel uitwijs wat totaal een botsing is met mekaar. Ontstel ek hier. Natuurlijk voel ons ontsteld, want dit is niet wat ons wou gehad het nie. Maar vader het gesê, hy sal die leens openbaar maak. Hy het gesê, alles wat in die duisternis getnoei is, sal van die dakke af verkondig het. Is het reg? Ja. Nou ja, dan moet het begin, man. Want met al hierdie godsdienstigheid en al hierdie geloof wat aan die gang is, word die ding slechter. Hy word nie beter nie. So ergens moet jy en ek wat sê, ons aanbid vader, soos hy door op die berg vir die Satan gesê het, dan beteken het, jou en my verpligting is, om een suiwer woord oor ons lip te laat val. Ons kan dan nie langer met hierdie ding saam beweeg nie, en dit is hoekom daar een groot uittog moet wees. Verstaan jy dit? Daar is te veel van ons dierbare mense, ek noem hulle graag boervolkers, wat nie verstaan waarmee hulle self associeer nie. En ek wil nou nie staan en seer maak nie, maar ek wil toch vraag, die dag is jy jouself aankondig, ek is een Israeliet, dan moet jy gehoorzaam word aan vader. Dan moet jy alle associaties waaraan jy gekoppel is, moet afsny, want hy sê, my alleen moet jy aanbid. Amen. Nou, hoor wat gebeur met ons prachtige mense hier buiten. Baie dankie, en ek moet een bykie harder praat, dat jy my kan hoor. Kan jy my allemaal hoor? Fantastisch.
Nou, ex-dom en die kracht afgezet. Nou, kom eens gaan aan. Daar is drie vlakken wat deurgaans door hierdie koninkryke gebruik wordt om voor jou en voor mij wat niet aan hierdie koninkryke behoort of ooit mag behoort nie, in gevangenskap te hou. Nou kom ons kyk net bietjie na hierdie drie vlakkies. Die eerste daarvan is verwerping. Verwerping. Ons is patete gemaakt, want ons het in hierdie land gesê, ons is afgesonder en apart van ons Vader. En die eerste ding wat hulle gedoen het, hulle het ons geleer, en dat ons moet aan verwerping beginnen lei, want ons het die ander, wat ook aan die koninkryk behoort, een onreg aan gedoen. Julle is sleg, man. Julle moet julle bekeer van hierdie ding. So, hulle het ons geleer om aan verwerping te lei. En dis nie wat Vader gedoen het nie. Hierdie bestel wat aan die Satan behoort, het het aan ons gedoen. As jy nie saam gaan opgewonde hier oor raak nie, dan wonder ek. Dan wonder ek. Die tweede een is skuldgevoelens. Ai, foei toch. Ons het om nooit gekersten nie. Ons het om nooit de geleentheid gegee om saam met ons een Christen te word nie. Dis jou skuld. As jy om een kind van die Here gemaakt het, dan het hy jou nie die nacht jou goed kom steel nie. Dis jy. Maar ek mag nie so praat nie. Moet ek dan nou aanhou om ontrouw te wees teenoor Vader Yahweh? Of moet ek vanmôre kies? My lewe is niks waard sonder hom nie. Die derde een is, swakheid en hulpeloosheid, geliefdes, ons moet mekaar skok. Ons het in een staat van swakheid verval. Ons het so swak geword, dat ons Vader Yahweh nie meer is vertrouw in sy almag nie. Ons gryp nie mekaar aan en ons bid in een krachtige eenheid nie. Waarvan Vader sê, die gebed van die regverdig is het groot krag nie. Ons is nie daar nie. Hoekom? Ons associaties. In die openbaringsboek in die 13e hoofstuk sê, wie kan teen hierdie dier oorlog voer? Ons is swak gemaakt waar, hier. In ons innerlijke wese is ons vermurwe, ons het swak gemaakt. Met wat? Met godsdiens. Swak gemaakt. Terwijl Vader sê, jou het ek uitverkies, uit al die volke wat op aarde is om my eiendomsvolk te wees. Wat sê hy? Te hel met die koninkryke van die Satan. Dit moet gesê word, want anders gaan daar nie een bekering plaasvind nie. Een uittocht betekent toch een bekering. Jy loop weg van dit wat teen Vader is, na hom toe wat alleen Vader is. Wat is die probleem? Hoekom doen ons dit nie? Om wat een rede nie? Kom ons praat bietjie oor verwerping. Praat gauw bietjie oor verwerping. Die inspraak in die ore van die Adam deur die Satan. Luister mooi, die inspraak van in die ore van die Adam is deur wie gedoen? Twee. Eerstens Vader. Tweedens Hallel die Satan. So is twee persone wat in die Adam inpraat. Skoning. Dit, geliefdes, het tot vanmorgen op die 2 April 2013 nie verander nie. Hier is twee wat praat.
Vader praat met zijn Adam. En die Satan bereidt die Adam voor om niet naar Vader te luisteren. Dat is wat hij aan de gang is. Nou, wat moet ons nou daarmee maken? Nou, kom ons praten een beetje over jullie verwerping. Het is baie interessant als een mens het zo'n beetje in die objectief beschouwt. In de eerste plek sê ons van elkaar het volgende. Omdat die Adam sy oor vir die Satan gegee het, het die Satan om kunstig begeleid om Vader Yahweh te verwerp. Dit reg. Is jy bij my? Nou sê. Dit beteken, sy actie was succesvol, is dit so. Dit beteken, in die geslachte wat kom, zal hij met hierdie methodiek aanhou, want dit is een succesvolle methodiek. Is dit reg? Nou sit ons in 2023, 6000 jaar na daardie incident, en waarachtig ons worstel van morgen nog oor die twee stemme wat praat. En ons dier die water, en ons is gedoop, en ons het allerhande goed belei langs die pad, en so meer. Maar is ons siel en ons hart en ons verstand geskei van hierdie ding en behoort het net aan Vader? Aan wat behoort ons vanmorgen in verskillende type van associaties? Maar ons wil vrede hê, ons wil voorspoed hê, ons wil oorwinning hê, ons alles hê, maar ons het nie een besluit geneem nie, ons het nie met die uittog begin nie. Op die punt wil ik graag die volgende stelling maken. Wanneer je in Numeri 16 gaan lees, moet nie so te blij nie, luister vir my. In Numeri 16 is een voorbeeld van die ding wat hier gebeur. In Numeri 16 word drie manne genoem. Korach, Datan en Abiram. Hierdie was drie leviete. Die leviete was afgesonder om die woord van Vader zuiver aan die volk te brengen. Hierdie drie mannen gaan maak vir hulle 250 mannen van naam bij elkaar. Uit die volk, nie uit ander, uit die volk. Luister wat maak hierdie man. Hulle begin met ander vuurpanne. Hulle begin met een ander godsdienst. Binnen in die volk, nie buiten nie. Hierdie ding waaraan ons vir jare aan betrokken was, wat ons gedien het met ons bloed en ons goed, is vreemde vuurpanne. Dis een Korach, Datan en Abiram ding, en dis manne van naam, wat ons binnen hierdie plek het en hierdie gemors het. En dan sê Vader, van Moses. Laat hulle môre vroeg hulle vier panne voor my aangezicht uitpak. Die rest is geschiedenis. Hulle is weg. Daar het nie eens een kaaiing oorgeblei nie. Wat sê ek vir u? Hierdie stelsel sal deur Vader vernietig word. Hy sal nooit weer in die oë van die nageslag bestaan nie. Waarom? Dit is een absolute rebellie geleid door die Satan tegen ons Vader. Zoals we het ophou met ons godsdienst praatjes. Ons praat wat Vader gepraat het, anders praat ons niet. Maar ons moet ook in hierdie boek gaan kijken. Wat het hulle gemaakt met die woorden van Vader? Ons kom by daardie punt. Geslachtelang is die volk van Vader Yahweh met verwerping gebombardeer. U weet nie eers dat in die jaar 325 met die sitting van die konselief van die Sia het hulle een geloofsbelijdenis ingebring. Luister vir my, dis 1600 jaar gelede. Het hulle een geloofsbelijdenis ingebring, wat tot van morgen nog in die kerke getrouw belei word.
Hij is niet in die skrifte nie. Wie dien ons? En ons broers en ons sisters en ons familielede. Waar is hulle? Dat is een nood in mijn hart. Die soeke om te wil behoort word uitgebuit. Ons allemaal en ons ziel verlang naar Vader Yahweh. Is daar enig iemand wat niet zo gevoel aan hom dra nie? Steek net jou hand op en kan sien. Allemaal van ons het een diep behoefte. Ons verlang naar Vader. Is het niet waar nie? En hulle geef ons iets anders in die plek daarvan. Dit betekent u en ek, ons onthou iets hier. Ons onthou ons verlang naar Vader, maar hier wordt iets van ons gegeven wat niet die correcte is nie, maar ons associeer ons daarmee. Hierdie soeke gaan herstel word. Die dag wanneer jij en ik besluit, ons is vandaag klaar. Die verwerping is so diep posgevat dat hierdie klein volkie een nieuwe denkrichting ontwikkel het. Nou kom ek, weet net vir u, hoe oulik het hulle het gedoen. Die eerste ding wat ze doen, ek is een sondaar. Daarmee sê sy, ek is ongehoorzaam aan Vader. Dit is wat sondaar betekent. Wie het ons geleer? Satans godsdienst het ons hier geleer. Ek is hopeloos. Vader sê, dat hy gee nasies en volke in ons plek. Het is zo gesê. Ja. Dit betekent, ons is hooggeacht, is het niet? Maar die godsdienst het ons in een hopeloze toestand laat invallen. Ik weet, u ken dit als. Hoor hierin, ons is tot niks in staat nie. Ons is nie. En dan kom ons met hierin, terwijl ons in hierdie toestand is, wees mij alsjeblieft barmhartig. Kan je dit woord vertel? Jy kies om niet met om te wees nie. En as jy klaar gekies het en die ding begin met jou gebeur wat verkeerd is, dan sê jy, wees mij barmhartig. Geliefdes, ek weet ek steek my ou nekkie ver uit, maar ons moet praat. Ons moet praat, ons op koers kom. Als ons godsdienst een mag en een kracht was, dan zou die buitenwereld dit gezien het. Hulle sal een toestroming maak wat skrik van niks. Dis Vaderse woord. So is het probleem. Hoor bykie wat sê 2 Petrus 2 vers 19. Kijk bykie daar in jou Bijbel gegaan. 2 Petrus 2 vers 19. Blij net gauw so doen. Baie, baie interessant wat Petrus hier sê. Met betrekking tot ons hele boodskap vanmorgen. Kijk hoe prachtig is dit. Kijk hoe mooi is dit. Kijk wat sê hy. 2 Petrus 2 vers 19. Want waar een mens dier oorwin is. Is jullie allemaal daar? Is allemaal daar? 2 Petrus 2 vers 19. Want waar een mens dier oorwin is, daarvan het hy ook een slaaf geword. Kan jy verstaan, hoekom hy dit sê? Kom, ek vraag net vanmorgen vir u. En ek is heel eets om my hand op te steek. Ek meen, ek het my oë oopgemaak in die NG Kerk, en ek was in die sondagskool, en my gedagtewereld is oorwin deur die ingekerkse leringe. Dit reg. Jy het jou eie verhaalkie. Maar, dis nie wat die geskryf staan nie. Ons het toe een slaaf geword van die ingekerk. Ons het koeksisters gebak en pannenkoeken en goed en ander. Ek meen, ons het gespit man, om hierdie, ek is die mooiste slaaf binnen in hierdie omgeving. En ons het nooit eens achtergekom waardeer ons oorwin is nie. Ons het nie. En dat was groot competitie. Die ou hervormers, man.
rarig nie wat ons is nie. Oeh, en die oud doppers, en so meer. Ek wil nie eens praat van die oud apostolies nie, hulle heeltemal in hulle kanonen. Ek meen, ons is oorwin, ons is een slaaf gemaakt van hierdie ding, terwyl ons in ons kanonen verkeerd was. Kan jy sien wat het met ons gebeur? Skuldgevoelens en skaamheid, een swak selfbeeld is geskep. Julle het een onreg teen die naastes, wat al die nasies is, gepleeg. Sies man, julle moet dit belei. Julle bou een skuldgevoel van die kalsels af. In wie se diens is hulle? Vader het nooit vir ons gesê, dat die leraar sy volk met skuldgevoelens moet bedien nie. Hulle moet hulle bedien met krag en met oorwinning. Wat het gebeur? Kom een stap oor na swakheid en hulpeloosheid toe. Ek wil net iets hier ten slotte daaroor sê. Swakheid en hulpeloosheid is die teenoorgestelde van heerskappy. Is dit reg? As 'n koning swak en hulpeloos word, wat gebeur met hom? Hy word ontroon. Is dit reg? U en ek, Vader het ons op 'n plek gesit, waar hy gesê het wie ons is. En ons is veronderstel om in sy naam te heers en te regeer. Hy het so gesê. Deur ons swak en hulpeloos te maak, het wat gebeur? Ons is in ons eie posisie ontroon. Ons name staan in een kerkregister. Ons is ontroon. Maar ons hou godsdienst. Hoe op aarde het ons by hierdie sleg plek aangekom. Dit beteken, ons moet die ding in die oë kyk. Bly gou na 2 Korintiërs 11 verse 20. 2 Korintiërs 11 verse 20. Ek moet klaar kry. Luister mooi wat staan hier geskrywe. En dan sê jy vir my of dit toepaslik is. Of dit nie is wat met ons elke dag gebeur nie. Twee Korintiërs 11 verse 20. Almal daar? Baie dankie. Kom ons lees saam. Julle verdra dit mos as iemand knegte van julle maak. Ag kom nou, luister mooi. Julle verdra dit mos, as iemand, aanhalingstekens, weet nie wie hy is nie, van julle knegte maak. Julle verdra dit mos. Ons verdra dit. Kan ek stout wees vanmôre? Sou hierdie volk, Vader Jahwe, aanbid het in hierdie land, dink jy waaragtig, o, ewiglik en 'n voorganger sal ons in 'n bestel ingevat het, wat niks met Vader te maak het nie. Dink jy so? So wat het hier gebeur? Ons verdra dit. En ons is verdra en verdra en verdra. Dit is nou al 30 plus jare later en ons verdra nog. Hoor hierdie een. As iemand julle opeet, my genade, hierdie land is op die rand van 'n bankrotskap. Ons is opgeëet, maar godsdienst, godsdienst sal ons red. Ek sê nou vandag vir u, godsdienst gaan ons nie red nie, diens aan Vader Jahwe gaan ons red. Dis die verskil. Nou goed, hoor wat sê hy, as iemand julle beet neem, my genade, ons word beet geneem, ons word gesleep en gestoot en gestamp, ons ou mense word binne in inrigtings deur volksvreemdes geboelie. Waar is die kinders? Hulle is nie by Vader Jahwe nie. U kan bly waar u is, dis u keuse.
Maar waarachtig, ik zei vanmorgen vroeg, ik is klaar met godsdienst. Klaar. Ik loop. Als iemand om aanstel, my jette, wat het hier gebeur? Hier is iemand aangestel. Nou sê die profeet in die boek. Hy sê, wat sal jy sê op die dag? Ek parafraseer. Wat sal jy sê op die dag? As ek jou vertrouwde vriend, wat jy vir jou gemaakt het, oor jou as koning aanstel, wat sal jy sê? Jy het nou pelle gemaakt. Met die wat nie ons pel moes wees nie. En toe het vader precies gedoen wat hy gesê het, hy het hom al oor sy koning oor ons aangestel. En nou kerm ons. En kerm ons nie nou lekker nie. Goed. Dit is een vreselike besigheid. Hierdie volk is, hierdie volkie, word gelei deur wat Judas beskryf in die klein boek, julle kan dit self gaan oplees. Waterlose wolke wat deur elke wind van lering rondgedryf word. Weet jy wat noem hulle dit? Regverdige verandering. Julle moet verander, julle moet verander. Hier is 'n wind van verandering wat hier waai. Het julle hom al gehoor? Hoeveel jaar? Ek hoor hom al 50 jaar. So waar is ons? Ons is by die punt waar ons moet loop. Ons moet loop. Daar is echter hierdie wonder. Die wonder van versoening by Golgotha. Herstelde gerechtigheid, totale vergifnis en een vrymoedigheid om deur die voorhangsel te gaan. Daar die voorhangsel, geliefdes, staan vanmorgen nog net so oop. Vader hom nooit toegemaak. Dis ons wat nie wil deurgaan nie. Ons wil nie. Want die godsdienst hierdie kant het ons in een slapte gereel en hulle sê, moenie jy loop nie, ons sal vir jou loop. Moenie jy dink nie, ons sal vir jou dink. Sing jy net daaroor. Sing jy net daaroor. Intussen is ons plek achter die voorhangsel. Ons is nog diskant. Ons is allerhande goed wat ons hier doen. Wat nou volg, as jy deur hierdie ding gaan, as jy uitloop terug na vader toe, ek maak klaar, luister gou vir my hierdie laaste paar, is vir my vreselik mooi, luister mooi. Die eerste, jy is wat is jy, wie is jy, wie is jy? Jy is die eerste om op te staan uit hierdie geestelike gevangenskap, hierdie doodsheid. Jy is eerste om op te staan. En as jy nie eerste opstaan, dan gaan ek eerste opstaan. Maar ons moet opstaan. En eerste, om die grafdoeken achter te laat. As jy gaan lees in Johannes 11, dan sal jy hoor, die losser sê vir sy disciples, maak Lazarus los en laat hom gaan. Ons sal praat oor die grafdoeken. Met ander woord, ek kan nie sien nie, en ek kan nie loop nie, en ek kan nie beweeg nie. Want die grafdoeken bind hom. Hierdie volk met die grafdoeken los en uitkom uit die plek uit. Sy moed. Eerste, om deur die voorhangsel deur te gaan. Ons moet deur hierdie opening kan gaan. Eerste, om in die heerlikheid in te gaan. Eerste, om te begin om die wil van Vader Jahwe te doen. Nie met goeikies nie, suiwer volgens sy wil. Ons het te veel goeikies. Jesaja 44:3 is dan die belofte. En daarmee sluit ek af. En hoor net vanmorgen, hoe kostbaar is hierdie belofte. Die oomblik wanneer ons die uittog voltooi, gaan die volgende gebeur. Want ek sal water giet op die dorsland. Ek sal water giet op die dorsland en stroom op die droë grond. Dis nie wat hy sê nie. Hy reën altyd op sy aarde. Of hy hou, maak 'n woestyn as hy wil. Dis sy plek. Maar hy bedoel eintlik die volgende, want daar is 'n dubbelpunt, 'n kommapunt. Hy sê, ek sal my gees op jou kroos giet en my seën op jou nakomelinge. Wat wil hy nog hê? Wat is dit wat hy nog wil hê?
die vijfde versie. Die een zal zeggen: ik behoort aan Vader Yahweh. En die ander zal die naam van Jacob uitroep. En hoor, en die ander zal met zijn hand schrijven: ik behoort aan Vader Yahweh. Hoor hier die verschrikkelijke uitskuif, dit het totaal verander. En een hom met die erenaam van Israël noem. Hy sal sê, ek is uit Jacob geboren, ek is een uitverkorene van die Allerhoogste, en ek behoort nie aan die koninkryke van die Satan nie. Dit beteken, jy en ek moet nog een tree verder weggee, en uiteindelijk gaan ons dit begin leer, ons gaan kyk hoe ons verneek is, hoe ons bedrieg is langs die pad, en dan gaan ons die waarheid begin leer ken, en die waarheid sal ons vrymaak. Prys sy kosbare naam. Ek dank u.